Hallo en baie baie welkom jy by ons verdenking tyd saam waar ons besig is om te kyk na Spreuke en ons trek vandag by vers af hoofstuk 19 vers 17. Dit sê om na 'n arm mens om te sien is 'n lening aan die Here. Hy sal jou daarvoor vergoed. Nou wanneer ons in die lewe na mense kyk of na geleenthede kyk waar ons ander mense kan help, arm mense, mense wat dalk sukkel, dan voel dit baie keer na verskriklik baie moeite. Ek meen kom ons wees nou eerlik, dit voel soms soos 'n las. En ons kyk baie keer na hierdie geleenthede en ons dink baie keer ja, dis nou nie regtig my probleem nie. Weet ek hoef nou nie spesifiek te gaan help met dit nie. Maar hier kom die skrif en sê dit heel duidelik vir ons dat om na iemand om te sien, om iemand te help, is eintlik 'n lening van God af. Dis 'n geleentheid vir my en jou om God se liefde uit te dra en uit te leef. En wow, ek dink dis groot as ons 'n bietjie net stil staan en dink aan daai gedagte. Dat ek en jy die geleentheid om God se liefde, God se hart oor te dra aan ander mense deur eenvoudig hulle te help. Of dit nou iets te help is met 'n geldjie, help is met kos, help is met klere, help is met behuising, wat ook al dit mag wees. Deur ander mense te help, mense wat sukkel, mense wat deur moeilike tye gaan, dan doen ons iets en ons wys mense wie God is en wat God kan doen in hulle lewens. En ek dink mense dis groot. En God sê self ook wanneer ons so lewe en ander mense help, is daar beloning wat wag. 'N beloning van die ewige lewe saam met hom. Ek dink is iets waarvoor ek graag my lewe wil leef en ek glo ook jy wat vandag sit en kyk. Mag jou hart ook begin meer wees vir ander mense. Mag jy hart groei wat ander mense wil help en dat jy sodoende God se liefde kan uitstraal na die wêreld toe. Kom ons bid ook nou hierdie saam vandag. Here, so baie dankie dat ons kan weet jy's 'n God van liefde en omgee. En Here, elke mens op aarde is spesiaal vir U en daarom bid ek, Here, dat ons wat nou hierna luister, sal uitgaan en U liefde gaan uitleef. Want soos die skrif nou ook sê, Here, dis 'n lening van U af. En ons kan 'n geleentheid kry om net U liefde uit te straal. Here, dit gee ons lewens doel, dit gee ons lewens vreugde. En Vader, ek bid, mag elkeen van ons ander mense help. Want dit is hoe U wil hê ons moet lewe. En sodoende, Here, gaan ons so baie beleef. En Vader, dankie dat ons hierdie kan bid ook vandag. Help ons om mense raak te sien en help ons om geleenthede raak te sien. En ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen en amen. Baie dankie dat jy hier was vandag. Tot ons jou weer sien. Lekker dag vir jou. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.